Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Donderdag, 7 Maart, is amper 10 minute oor 7, ekskuus julle, maar ek het 'n goeie verskoning. Ek het net vinnig gou met iemand gesels wat so 'n bietjie later in die program met ons 'n onderhoud gaan doen oor die lot van kinders op die Kaapse vlakte, soos die van Jocelyn Smith, wat op die oomblik in die nuus is, iemand wat baie naby aan hierdie sake werk, en ons gaan so 20 voor 8 vanoggend gou met haar praat. Dit is Dominee June Dolly Major. Vir die van julle wat al lank op Nuuspod is, sal onthou dat ek so 2 jaar gelede hier in die begin daar van Nuuspod 'n onderhoud met haar gehad het, na aanleiding van 'n verkrachtingssaak wat sy gelê het teen 'n mede-kollega waarmee die kerk baie jare gesloer het. Maar so 20 voor 8, dan gaan ons met June praat oor hierdie Jocelyn Smith saak, en dan kan ons lekker naby inligting kry, iemand wat regtig op die grond betrokke is by so iets. Maar kom ons gaan na ons nuusbulletin toe vanoggend, en in hierdie bulletin President Ramaphosa bevestig die verwydering van regters. Eskom kondig roterende beurtkragskedule aan, en Trump het nou 'n skoon pad na die benoeming as Republikeinse presidentskandidaat. Die afgetrede regter Nkolo Motata is amptelik deur president Cyril Ramaphosa uit sy posisie verwyder. Dit volg na 'n nasionale vergadering resolusie waarin 296 lede gestem het vir Motata se verwydering weens grove wangedrag wat verband hou met 'n dronk bestuur skuldig bevinding in 2009. Ramaphosa het ook die Wes-Kaapse regter-president John Slope uit sy ampt onthef. Die regterlike gedragstribunaal het bevind Slope se optrede het die onafhanklikheid van die konstitusionele hof bedreig. Presidentsie-woordvoerder Vincent Magwenya sê die verwydering stem ooreen met die regering se voldoening aan die voorskrifte van die grondwet. The action follows the National Assembly resolution to remove Judge Motata and Judge Slope as provided for in Section 1771B of the Constitution. Eskom sê 'n afwisselende patroon tussen fase 2 en 4 beurtkrag sal ingestel word om noodreserwes aan te vul. Vanaf 4:00 die middag sal fase 2 beurtkrag ingestel word tot 8:00 saans, gevolg deur fase 4 tot 5:00 die volgende oggend. Hierdie siklus sal tot verdere kennisgewing voortduur as gevolg van vertragings met die herstel van 3 opwekkingseenhede. Eskom se woordvoerder Daphne Mokoena sê die kragstelsel sal noukeurig gemonitor word en beloof om môre middag opdaterings vir die naweek te gee. We would like to thank those who do hit the call to use electricity sparingly and efficiently, including switching off geysers and pool pumps from 1700 to 2100 or when the load is limited. This lowers demand and helps in alleviating the pressure on the power system, contributing to lower stages of load shedding. Die stad Ekurhuleni sê sy finansiële integriteit bly gesond. Dit volg nadat die kredietgraderingsagentskap Moody's die metro afgegradeer het, nadat hy nie teen die einde van verlede maand sy geauditeerde finansiële verslae aan die Johannesburgse aandelebeurs oorhandig het nie. Die agentskap sê die afgradering weerspieël die verhoogde risiko van nie nakoming te midde van verswakkende bestuur en bestuurspraktyke. Die stad Ekurhuleni verwerp die koersafgradering en sê hy het geen formele ooreenkoms met Moody's vir sulke evaluerings nie. Hy voeg by, hy bly verbind tot deursigtige en verantwoordelike finansiële bestuur.
Die tugverhoor van die geskorste Wes-Kaapse wetgewerlid van die Good Party, Pieter de Villiers, begin vandag. Die voormalige Springbok afrigter is tans uit die party geskort na beweringe van seksuele wangedrag teen hom. De Villiers het na bewering in Januarie seksuele toenadering gesoek teenoor 'n mede-partylid. Good het advokaat Lionel Eso as die verhoorvoorsitter aangestel. Die party sê die beweringe is ernstig en sy grondwet handel omvattend met geslagsregte en seksuele wangedrag. Suid-Afrika het weer die internasionale strafhof genader met 'n dringende aansoek dat die voorlopige maatreëls wat in Januarie voorgeskryf is, versterk word. Hy wil hê die hof moet binne sy vermoë keer dat 'n katastrofiese hongersnood in die Gaza-strook uitbreek. President Cyril Ramaphosa se woordvoerder Vincent Magwenya sê onder die Volksmoordkonvensie kom die doelbewuste vernietiging van lewenstoestande soos deur massa-uithongering en vernietiging van voedselstelsels neer op volksmoord. President Cyril Ramaphosa sê die vennootskap tussen die regering en sakegemeenskap begin tasbare resultate lewer. Dit sluit in die vermindering in beurtkrag, verbeterde werkverrigting van die spoornetwerk en hawens en die vermindering in sekurheidsinsidente teen die krag- en logistieke infrastruktuur. Die president het gister 'n virtuele vergadering met lede van die kabinet en senior sakeleiers gehad. Maar die president het blykbaar nie gehoor dat Eskom fase 4 en 5 en fase 2 besig is om in te stel nie. Daar's blykbaar nie kommunikasie nie. Die Gautengse LER vir onderwys Matome Cholwani sê hy is hartseer na nog 'n voorval waar tydens 'n graad 11 leerder van Jeppe High School for Boys in Johannesburg dood is. Hy is oorlede na 'n rugbywedstryd teen hoërskool Die Anker in Brakpan. Die departement se woordvoerder Steve Mabona sê die Suid-Afrikaanse Depressie en Angsgroep het na die voorval sy dienste beskikbaar gestel vir bykomende ondersteuning vir leerders. Buitelandse nuus, die ontslape Russiese oppositieleier Alexei Navalny se weduwee het haar landgenote aangemoedig om op verkiesingsdag teen president Vladimir Putin te betoog. Julia Navalnaya het Russe gevra om op die 17de van hierdie maand lang toue by die stemlokale te vorm. Haar man is verlede maand in 'n arktiese gevangeniskamp dood en Navalnaya het Putin die skuld gegee vir sy dood. Sy sê mense kan vir enige kandidaat behalwe die president stem en die owerhede sal niks daaraan kan doen nie. Daar word nietemin verwag dat Putin 'n 5de termyn sal wen. En ek kan jou garandeer, ek het dit al gesê, daai weduwee gaan binnekort by haar man aansluit. Ek dink nie daar's enige twyfel daaroor nie. Nog buitelandse nuus, die voormalige Amerikaanse president Donald Trump se finale struikelblok om die Republikeinse presidensiële kandidaat te word is verwyder met Nikki Haley wat haar aan die wedloop onttrek het. Maar sy het geweier om Trump haar steun te gee en sê hy moet die steun van sy party verdien as ook van die onafhanklike kiesers wat haar gesteun het. Die voormalige gouverneur van Suid-Carolina wat die voorkeur kandidaat was vir Republikeine wat moeg is vir Trump se voortsleepende regskwessies, sê sy het geen berou nie. Dis jou nuusbulletin hier op Stroom op vanoggend. Kom ons gaan hoor wat gaan in die geldwêreld aan. Hier is Frans de Klerk.
Goeiemôre, dit is donderdagoggend en nou ja, die Amerikaanse markte was natuurlik gisterand so bietjie positief geweest. Hoekom meneer Powell het gepraat het, dit gee altyd nuwe optimisme aan die beleggers, maar wat ons nou wel gesien het, meneer Powell het gisterand uitgekom en gesê, luister, ons moet verstaan dat die Amerikaners nog nie reg is om rentekoerse te verlaag nie. Dit het toe so demper op die mark geplaas en dit so 'n bietjie van die hoogtepunte af teruggetrek. Dow Jones 75 punte op, 0,2% sterker op 38.661 en die S&P 500 26 punte op, 0,5% beter op 5.104 en die Nasdaq 91 punte beter, 0,5% sterker op 16.031. Die ooste vanmôre, eintlik 'n gemengde prentjie, Australiaanse indeks 14 punte op, 0,1% sterker op 7.747. Nikkei van Japan 359 punte laer, 0,9% swakker op 39.731 en die Hang Seng indeks 80 punte laer op 0,4% swakker op 16.357. Hier by ons gister 'n pragtige dag gehad. Mens kan sien daar's 'n bietjie beleggers wat kommoditeitsaandele goedkoop sien en 'n bietjie van hulle koop en dit het natuurlik ons mark onmiddellik geondersteun. Top 40 indeks 1346 punte beter, 2% sterker op 67.123 en die algehele indeks het 1336 punte beter plus 1,8% daarso en 73.578. Die rand loop nog steeds 'n bietjie beter, vanmôre op R18.82 teenoor Amerikaanse dollar. 'n euro gaan jou kos R20.52 en 'n Britse pond R23.97. Wel, Bitcoin natuurlik 65.917 weer mooi kop opgetel. $3,500 beter vanmôre, 5,7%. Maar nou moet ek sê, hy loop daar in wipplan die laaste paar dae, dan sy 8% af, dan sy weer 5% op. En dit gee mense so 'n bietjie bekommernis dat hy dalk werk aan sy hoogtepunt voordat hy 'n bietjie asem skep na daai enorme styging wat hy gehad het. Goud ken net een pad steeds boontoe, 2158 vanmôre. Silwer bars deur die 24 vlak 24.33 mooi styging daarso. Platinum 911 en palladium pragtige styging bars deur daai 1000 vlak 1039. Brent olie vanmôre so 'n bietjie hoër as gister, so amper $1 sterker op 82.88. As ons kyk na die boere gister, dis net die witmielie-prys wat deur die dak skiet, maar die ander het gesukkel. Witmielie, onthou dis Julie-pryse hierdie. Witmielie-prys R225 beter, sluit op 5.226. Die geelmielie-prys R43 laer op 4.166. Horing verloor R48 op 5.938. Sonneblom R36 laer op 9.020 en die sojaprys R198 laer op 8.561. Van die ander nuus wat julle sal geniet, Apple iPhones se verkope in China daal met 24%, maar Huawei se foon is besig om beter te begin doen. Elon Musk is nie meer die rykste man nie, meneer Bezos wat nou die leisel, so meneer Elon Musk is nog die tweede rykste man, maar dit is nie 'n slegte posisie om te bekleed nie. Al meer analiste glo dat goud en silwer steeds kan skitter in die toekoms. CrowdStrike verklaar beter as verwagte resultate. En dan plaaslik Oliver Tambo en die Kaapse lughawe gaan opgegradeer word. Suid-Afrika se ekonomie groei teen 'n skamele 0,1%. Mantashe wil steeds voortgaan met skaliegas eksplorasie en dan Shoprite sê dat hulle verkope is beter as verwag. Nou ja. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Hallo, ek is Johan de Plooy en jou donderdagoggend sportnuus skop af met sokker. Verdedigende kampioene Manchester City en Real Madrid is deur na die kwart eindronde van die Kampioenenliga. City het gewen teen Kopenhagen met 3-1 in die tweede been met doele deur Manuel Akanji, Julian Alvarez en Erling Haaland vir 'n 6-2 gesamentlike telling oor die twee bene. Intussen het Madrid vir Leipzig geklop met 'n gesamentlike telling van 2-1 na die tweede been 1-1 gelyk opgeëindig het. City se bestuurder Pep Guardiola sê om die Kampioenenliga se kwart eindronde te bereik vir 'n 7de agtereenvolgende seisoen is iets om op trots te wees. 7 times quarterfinals, that means our consistency even in Europe.
The year when we lose the final against Chelsea, we won all the games except one, the final. And after that, we won almost them. Last season, we won almost all of them. This season, we won all the games, group stage, and now the both games. So we still are there. Of course, we respect incredible the opponents, but had the feeling that the opponents, so when Man City said, okay, will be a big battle too. In plaaslike sokker was daar 'n paar Premier Liga wedstryde gespeel gisterand. Sekhukhune United het met 1-0 gewen teen Royal AM. Dit was 'n 1-1 gelykopstryd tussen Orlando Pirates en Cape Town Spurs, terwyl Chippa United met 3-0 afgereken het met Richards Bay. En voormalige golf wêreldnommer 1 John Ram van Spanje sê die amptelike golf wêreldranglys dien nie meer sy doel nie. Dit volg na die Saudi-ondersteunde Live Golf Liga sy aansoek dat spelers wêreldranglyspunte vir sy toernooie ontvang amptelik onttrek het. Live is in Oktober verlede jaar akkreditasie geweier, hoofsaaklik omdat sy formaat slegs 54 puitjies het en daar's geen afsnypunt vir spelers nie. Die tweemalige major wenner sê dis duidelik dat die rangstelsel nie meer werk nie. The more time that goes on, the more it proves to be wrong. If anybody in this world, for example, doesn't think Joaquin deserves to be in the top 10 or doesn't know that he's a top player in the world, I don't know what game you're watching. We can tell, I think anybody who watches golf can tell who the best players in the world are, and obviously I don't think the ranking is reflective of that right now to its entirety. En dis jou donderdagoggend sportnuus. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Jy's terug, dis 7:24 hier op Stroom op en dankie dat jy saam kyk. Ek was gister so klein bietjie moedeloos in die middagprogram, maar ek het daarom nou alweer daarom spoed gekry. Ek gaan nou maar eers kyk, laat die mense 'n ander strategie bedink en kyk hoe hierdie ding gaan werk. So ek gaan nou maar eers die programme oophou en kyk of ons daar, want mens kan nie so groot duik hanteer nie. So ek gaan nou maar eers kyk hoe kan 'n mens dit anders doen. Maar intussen asseblief help vir my. Julle kan ten minste subscribe en mense kry om te subscribe. Dit sal lekker wees as ons dit kan regkry om voor die einde van Maart by 40,000 subscribers uit te kom. Dis nie onmoontlik nie. En dan voor die einde van Junie by 50,000 subscribers. Dit kan al klaar baie help om op 'n ander pad dan te loop en te kyk hoe 'n mens hierdie ding kan doen. So ek is besig, ek gaan met 'n klomp mense praat, ek gaan vir van julle nooi om saam te kom praat en saam te dink oor die kanaal, maar asseblief, oorweeg dit dan minstens net om te subscribe. Dis so eenvoudig soos om 'n knoppie te druk, en dan kyk ons of ons 40,000 subscribers kan haal, en as ons dit kan regkry, en teen Junie 50,000, dan sal ek uit dit uit, vir julle as kanaal loyalis 'n beloning uitgee. So kom ons kyk, hoe werk dit dan ten minste? So, dit is 7:26 en ons gaan gou kyk wat gaan in die koerante aan. Business Day berig die graderingsagentskap Moody's het Ekurhuleni se langtermyn vooruitsig tot CAA2 afgegradeer, 3 kerwe onder rommelstatus. Beeld berig die 34-jarige Freddie Stapelberg, wat van die moord op Nadine ter Blanche en haar 9-jarige seun Rohandrey aangekla word, se borgtog aansoek is geweier. Dan is daar nuus in The Star en Pretoria News. Skryfouers het gekla oor die ontplooiing van polisiebeamptes in uniforms by skole, aangesien dit die regte van die leerders aan bande lê. Soweto berig die inwoners van Bronkhorstspruit oos van Pretoria
het gister betoog oor watervoorsiening aan die dorp. Volksblad berig die DA en ANC het mekaar gister die stryd aangesê in die Mangaung Metro Raad oor die onwettige grondbesetting langs die Jagersfonteinpad. Die groep grondbesetters het nou gegroei tot byna 3000. Tweedens skryf die koerant oor die verdwyning van die 7-jarige Jocelyn Smit van Saldanha. Die burger lei met die jongste verwikkelinge oor die Smit verdwyning. Dan word berig so wat 5700 braaikykens is dood weens hitte by die Drakensberg tronk buite die Parel. Cape Times skryf inmenging het moontlik die soektog na Jocelyn Smit vertraag. En dan The Herald wat berig die Suid-Afrikaanse nasionale weermag gaan die honderde Oos-Kaapse reserviste betaal wat opgeroep is vir die bekamping van die openbare geweld in KwaZulu-Natal 3 jaar gelede. Nie een van die lede het egter ooit die basis verlaat nie. Daily News skryf miljarde rand word benodig om eThekwini se waterstelsel te herstel. Die Republikein berig 'n donker wolk hang oor Mariental weens die lae vlak van die Hardapdam wat dan slegs 13,6% vol is. Marula Media nog regsaksie kom oor bloemgrondgrypers. Verdagtes in Jocelyn Smit verdwyningssaak vandag in die hof en 5 susters by hospitaal geskort na video lig sien. Dis 5 verpleegsters by die Steve Biko Hospitaal in Pretoria. Word daar in 'n video 'n man deur 2 ander mense vasgehou terwyl daar om hulp geskree word. Daar kan dan gehoor word hoe iemand sê hy is besig om voor ons dood te gaan terwyl jy op die foon besig is. Verpleegsters vat dan die man weg. Die 28-jarige man is intussen in die hospitaal oorlede en daar is bevestig die voorval het op 25 Februarie plaasgevind. Volgens die Gautengse Departement van Gesondheid is die 5 verpleegsters voorlopig geskort rakende beweringe van grove nalatigheid. Motadi Mudiba, woordvoerder van die departement, sê die hospitaalbestuur is in kontak met die oorledene se gesin en dat beradingsdienste ook aan die gesin gebied word. Dis koerantopskrifte hier op Stroom op. .31 hier op Stroom op, ek vat 'n slukkie kaptein se moer. Lekker man, lekker. Julle kan van hierdie bekers en allerlei ander goodies met Nuuspod se naam op, kan julle gaan bestel by, ek wil nou net daarby kom, maar gaan ek dit nou vir jou wys. Gaan ek hom oorsit en vir jou wys. Daar is hy. By Amok Design kan jy dit bestel. Ek haal hom net vir jou uit daar. Skop hom aan die lewe. En daar kom hy deur. Sy. By Amok Design kan julle sulke Nuuspod bekers en allerlei ander goodies gaan bestel. Gaan daar op my Facebookblad of gaan net na amok.design toe. En dis daar is hulle tuisblad en dan daar onder
sal jy sien is Nuuspod bekers, Nuuspod drip maatjie, ek het nooit geweet, dis die Afrikaanse vertaling vir coaster nie, drip maatjie, dankie, Amok Design, hulle het laas ook vir my 'n T-hemp gestuur, ek is seker jy sal met hulle kan praat daaroor, maar daar is alles, Amok Design, waar jy van hierdie bekers kan bestel. Daar is ook ander bekers wat jy by Kaptein se Moer kan gaan bestel, en al wat jy doen is op Facebook, tik jy in, Kaptein se Moer. Oeps. Dan kom jy by Kaptein Brandtuiste uit. Daar is hy. Kaptein Brand. Die tuiste van die Brand-familie. Daar is al die kontakbesonderhede, daar is waar jy bestellings kan doen, dan kan jy van hulle souse bestel, jy kan van hulle koffie bestel, jy kan van daardie bekers bestel, wat Kaptein se Moer in vennootskap met Nuuspod gemaak het, daar's karringmelk beskuit, daar's heuning, daar's allerhande goed, wat jy kan besluit, daar's tot 'n Kersfeespakkie, wat jy kan bestel, en ek moet vir julle sê, hulle het 'n nuwe sous, wat my lippe vasgegryp het, en dit is olyfiebrand. Dis 'n sous met 'n olyfbasis. Wat 'n lekkerte. Ja. Mense, ons gaan vanoggend so 'n bietjie gesels oor daardie saak van Jocelyn Smith, gaan ons verder gesels. Ek gaan so oomblik kans gee 'n breek, en dan gaan ek gou vir Dominee Dolly bel, Major, en dan gaan sy met ons gesels oor daardie saak, en vir ons 'n bietjie nader besonderhede gee, oor wat besig is om te gebeur, want dit is so, dat meer as 1300 ontvoeringssake van kinders word elke maand in Suid-Afrika by die polisie aangemeld. Elke maand. So ek gaan gou vir June bel, en dan is ons nou binnekort terug om verder met mekaar te gesels. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padplekades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Dis 7:36, jy kyk na Stroom op hier op Nuuspod, en ons daaglikse kommentaar op koerantnuus en ander aanlyn nuus. Ek het nou net vir julle in die inleiding laat weet, dat meer as 1300 sake van ontvoering van kinders word elke maand in Suid-Afrika aangemeld, en dit is in die lig van die ontvoering van Jocelyn Smith, en die verskriklike storie wat besig is om daar uit te speel. And on the line, I have Reverend June Dolly Major, who works very closely with cases like this. June, good morning and welcome to our program. Good morning, Zach, and thanks for having me. June, it's a big problem, and it's a terrible thing playing out in front of our eyes.
Please give us or sketch the problem to us that some of us don't live with this on a daily basis, and we don't really understand what's happening to especially poor communities' children. You're 100% correct, and you are so right in saying that over 1,000 children go missing or kidnapped in our country every single day. And so that is the sad reality. Though a lot of them are found, the sadness is that they are still going missing. And especially in poorer communities, in the rural areas and impoverished areas, it's very difficult to source justice and to source help and assistance with search. And so sadly that we need to also remember that we need to watch our children. People still have this idea that you have to wait 24 hours before you report someone missing. There is no waiting period to report a child. You have to go as soon as you realize a child is missing, or a person, go immediately to the police station, fill out a form. It's called a Form 55A. Fill it out and report it. Make sure you have an updated photo of your child at all times. God forbid your child go missing, but always have an updated photo. Always be aware of what your child is wearing, and do not leave your child unattended. Always make sure that you know where your child is, with whom your child is. So, yeah, so with this case, for example, with Jocelyn, I think it's just opened the eyes of our nation to realize the seriousness that's going out there. The fact that South Africa have so many ports as well, we have different harbors, we need to realize that human trafficking is a reality. It does happen. And that we need to get into our heads, that children as well as adults are trafficked, and for different reasons. And we need to be consciously aware, be vigilant all of the time. This whole thing about my child is your child needs to be taken seriously, because we need to keep eyes open at all times. South Africa is seen as a hub for transporting children, for trafficking, as both coming in as well as going out. And that is also, it's a place of transit, export and import of human trafficking victims to our country as well as from our country outside. And the whole side of also Muti and Sangomas, that is the reality. Also, they get trafficked for that, they get trafficked for sex, they get trafficked for being for a certain family that wants a certain type of person, child. And so these are all the things we need to take into consideration and realize that is the reality in South Africa. We mustn't pretend as if it's not happening, because it's not happening to us right now. June, what is especially worrying is the closeness of the people that are being arrested for crimes like this to the children. That is 100% correct, and we must realize that poverty, the lack of money, makes people do things. Drugs also have a huge impact, and so drugs have a huge impact. So when you're under the influence, people do anything when they're under the influence of drugs, anything to access drugs and to have the money to do it as well. And then poverty on the other side, when people are poverty-stricken, this is always an issue, and that is again the sad reality that people close to us, and so often it is the people who we know that is doing these things, whether it be trafficking, whether it be sexual offences also for that matter. And so we need to make sure that the person our children were with, for example, needs to be trusted. But in this particular case with Jocelyn, it's people very close to her, and we have to be always aware. So even neighbours, again I say, my child is your child and your child is my child. We need to take that seriously. We need to be community and look out for each other in community. For some of us in more privileged situations, we always look at the Western Cape and we see some sort of effectiveness in the governing there, but we don't see the poverty, and we don't understand the struggles and the perils people of especially the Cape Flats have to experience every day. Do you want to give us
a clearer picture about that, please? No, 100%. You know, the struggles that we face each day, and again, I say Jocelyn's case, put it out there. But there's so many children that go missing within these areas where they are poverty stricken. If you have money, if you have influence, you get more attention when you go to the police, for example, and you report someone missing. It's difficult and it's different when you're in a poverty-stricken area. The struggles are very real. Resources are limited. Just for example, with this particular case, the investigating officer himself said that he's not experienced in search. So when you look at people who are more affluent and come from more affluent areas, it's a completely different scenario. Resources are available and readily there. The Western Cape, if we look at the Western Cape and the affluent areas, we have access to resources. We have all of that. We don't see how difficult it is in rural areas, in areas of, for example, areas even of informal settlements. It's extremely difficult to, number one, to get to a police station. Sometimes you don't even have transport, you don't have money. Just to get to the police station might be too far even for you. You might not even have money to make a phone call to phone the police station. So it's so difficult, simple little things, but makes it so difficult to actually just even report the case. So yes, there's so many challenges in more impoverished areas. June, what type of human being thinks that the killing of a child will be of healing to another person's life, to kill them for muti? You know, that's a question I'd like to have answered myself. But the sad reality is that Sangomas carry a lot of power and a lot of weight in communities. People fear them. They fear what they can do. So if a Sangoma is involved, very seldom someone will speak and say, listen, I know what that person has done, because of spells that get cast on them and people's superstitions. So they're very frightened. But as I said, also, Sangomas go for a certain type. Also, albinos are, at risk. The fact that Jocelyn is fair-skinned and green eyes, she's also at risk, and so many others. But that is what is happening here. We have muti killings, and people are just too afraid to speak out against it because they're afraid that a spell will be put on them and the power that spell would possibly carry. So we need to address those issues. We need to start educating people, and we need to start speaking openly about these things because it is happening, and our children are being killed. Reverend June Dolly Major, thank you so much for speaking to us. I appreciate it very much. All the best with your work. Thank you so much, Jacqueline. Thank you for having me. Keep well. Thank you. Dominee June Dolly Major daar van die Kaap af wat met ons gesels het. Vir die wat nie gister nuusfokus gekyk het nie, gaan ek gou hierdie kort onderhoud met Ian Cameron uitsaai, die voormalige direkteur by Action Society en wat ook baie naby op die grond met hierdie soort sake gewerk het. Hier kom ons onderhoud met Ian. So Isak, daar's in Hebreë is daar ongetwyfelde toename in geweld teen kinders. Ek meen, ons kan dit net statisties sien, moorde teen kinders het toegeneem. Dit blyk ook of daar 'n toename in muti-verwande moorde is. Ons het verlede jaar 'n saak gehad van 2 seentjies. Dit was nou wel in Gauteng wie se neuse afgekap is. En albei is vermoor. Bokgabo Pou, ons ken daai storie. Nou Jocelyn Smith, ek hoor daar's nou sprake daarvan. Ek wil my nie te veel in die detail van Jocelyn se saak nie, net omrede ek dink daar's politici wat dit 'n bietjie te mekaar gekrap het en ongelukkig het dit veroorsaak dat daar soveel gerugte is. Maar hier is eintlik die ding. En dit is wat my elke keer pla met hierdie goed, is hoekom op dese aarde het daai ma nog 'n kind by haar gehad? Sy is ook, almal weet sy tik, almal weet die pa of die kerelskies
het getik en gebruik. Daar is oorgenoeg wetgewing en remedies om daai kind uit hulle sorg uit te kon verwyder. So jy weet, daar moet ons gaan kyk, wat was die voorkomende maatreëls wat die staat kon tref om te voorkom dat die kind in die verkeerde toesig was in die eerste plek. Nou, ek is nie 'n kinderwet expert nie, of 'n kenner nie, maar wat ek wel vir jou kan sê is, daar is oorgenoeg remedies, en dit, as ons vat in die Wes-Kaap, as 'n voorbeeld, waar daar verskeie sulke sake al was, hoeveel kinders se ouers is openlike tikgebruikers, onder andere, swaar dwelmgebruikers, maar ten spyte daarvan kry hulle kinders. Nog 'n voorbeeld, Siobhan Roche in Gauteng, wat nou onlangs is haar ma en haar ma se verloofde mos skuldig bevind met 'n ritsgoed, onder andere haar moord. Selfde ding, hoekom is daai kind nie verwyder nie? So wat my betref, ja, die polisie het 'n rol om te speel, maar hier's 'n maatskaplike kwessie wat 'n wesenlike krisis veroorsaak. Ian, op watter vlak lê die verantwoordelikheid vir kinders soos hierdie? Om te sorg dat hulle na 'n plek van veiligheid gaan, na wat ook al gedoen moet word, die stappe wat geneem moet word. Ja, so dit lê op verskeie vlakke. As die kind in 'n skool is, dan het die skool verantwoordelikheid om goed te rapporteer as hulle gevaartekens sien. Ek het ook al verlede week in die Wes-Kaap met 'n skoolhoof gepraat wat sê, jy weet, hy vul in. Hy sê hy het al ouers gehad wat regtig nie iets verkeerd gedoen nie, wat by sy kantoor opdaag en sê, maar jy weet, insinieer jy nou dat ek dit, en toe sê hy, nee, julle moet verstaan dat ek moet my remedies, as ek enigiets sien, al het daai kind dalk geval, maar dit lyk vir my snaaks, nê, dan gaan ek dit rapporteer, want ek moet vir die beswil van die kind omsien. Maar ongelukkig wat ook gebeur is, skole het partykeer 'n bietjie moed verloor in die stelsel. So hulle sê, man, ek gaan hier in die skoolomgewing gaan ek die beste omgewing probeer skep, maar ek kan nie veel meer as dit doen nie, en ek het nie invloed op wat buite gebeur nie, en dan onttrek hulle. En dit is dalk 'n gesprek vir 'n ander dag, maar dit is die skoolgedeelte. Dan het die polisie 'n rol om te speel. Jy weet, jy het 'n kinderbeskermingseenheid wat 'n wesenlike mandaat het om te kan intree, en hulle saam met maatskaplike dienste of maatskaplike werkers spesifiek kan 'n groot impak maak. Maar ons het 'n tekort daaraan, en dan kom ons vat maatskaplike werkers en werksters as 'n voorbeeld, né? Isak, as jy met hulle gaan praat, daai mense, baie van hulle, ek sê altyd 'n goeie maatskaplike werker het 'n spesiale plek in die hemel, want goeie genade, nê. Hulle word verskriklik swak betaal, hulle word mee gepraat asof hulle gemors is. Hulle werk dikwels met mense wat regtig geen respek vir hulle self het, never mind die maatskaplike werker of werkster nie. En dit is 'n geweldige moeilike omgewing, en eintlik 'n gekwalifiseerde maatskaplike werker is hoogs gekwalifiseer. Dit is iemand met wesenlike diepte en tersiêre agtergrond ook, en ervaring. Maar ongelukkig word hulle nie deur die staat opgepas nie, en nou wat ons sien is, dit hang van nuwe winsgewende instansies en privaat maatskaplike dienste af om partykeer in te tree met hierdie tipe werk. Ek wil 'n wille vraag vra. Ek het nie syfers daarvoor nie. Ek vra die vraag gewoon uit my persepsie uit. Ek kan totaal en al verkeerd wees, en jy moet my asseblief reghelp as ek verkeerd is, maar dis my waarneming dat die instellings en die owerhede verantwoordelik vir hierdie soort goed, veral bruin en swart Suid-Afrikaners op die rand geskuif het hieroor. Dat jy nie so iets so maklik in 'n tradisioneel Afrikaanse skool sou kry, of in 'n tradisioneel Afrikaanse omgewing, as wat jy dit op die Kaapse vlakte sou kry nie, wat vir my iets sê van die verwaarlosing van sekere segmente van die Suid-Afrikaanse samelewing. Hoe ver uit is ek? Hoe wild uit is ek? Ek dink jy is meestal reg. Ek sou dit nie so seer aan kultuur of ras. Ek dink by uitstek as gevolg van demografiese verdeling in die land, is dit so dat groot bevolkingsgroepe wat wesenlik arm is, en suiwer vanuit 'n proporsionele getal, is dit 'n bepaalde ras of kultuurgroep. Vir my is dit
amper gerig op arm gemeenskappe. Die armste van arm gemeenskappe word agterweë gelaat. En daar word net nie gefokus nie. Dit is asof hulle een kant toe geskuif is en weet jy nee, ek is so bly jy opper dit. Ek het al met jou gepraat oor Mia Botha se saak, is 'n dogtertjie wat net buite die Parel vermoor is nou al amper 530 dae en hulle het nou nog boggerol gedoen. Nou met Mia se saak nê, weet jy hoe dit my gepla, Isak, dat hulle eerder public order policing gestuur het om die volgende dag die gemeenskap te polisieer vir as hulle dalk sou opstandig raak in plaas van om deure af te skop en die moordenaar te soek. En dit is die kopskuif wat gemaak moet word, dat iemand is nie minder werd of ons moet nou die mense polisieer omdat ons van die begin af nie ons werk gedoen het nie. En dit is wat so geweldig frustrerend is asof arme mense bietjie minder tel omdat hulle nie so groot stem het wanneer dit kom by uitspraak maak teen wanoptrede deur die staat. Jy het die gebruik van tik genoem. Ek weet uit vorige ondervinding, dis 'n geweldige probleem in die Weskaap. Presies hoe groot is hierdie probleem en hoe bydraende faktor is dit tot dit wat ons nou beleef in 'n geval soos Jocelyn Smith en ander kinders wat dieselfde oorkom. Dwelm en alkoholmisbruik is 'n ewel. Dis 'n absolute ewel. Dit het 'n baie groot impak. Dis iets wat my betref. Ek dink is een van die goeters waar ek en Becky Taylor is waarskynlik die enigste ding waar ons saamstem. Een ding is spesifiek rondom drankmisbruik en geweldsmisdaad. Ons sien die impak daarvan, ons sien wat huishoudelike geweld en goed. En ek praat nie van verbanning hierso of iets soos dit nie. Ek praat van die feit dat hierdie goed op 'n manier beter reguleer is ook 'n toksiese woord geword, maar dat dit slimmer mee omgegaan moet word om te kyk wat 'n mens kan doen om kinders nie altyd aan die ontvangkant te hê nie, want dit is vir my te erg. Jy weet, groot mense kan hulle self, volwassenes kan hulle self nog op 'n manier dalk beskerm of verdedig. 'n Kind is totaal onskuldig. En ons moet seker maak dat ons druk toepas waar dit nodig is vir die nodige instansies om aanspreeklik gehou te word om kinders of vir kinders 'n veilige toekoms te skep. Op die stadium, onthou, tussen 3 en 5 kinders word per dag in Suid-Afrika vermoor, waarvan ons weet. En dit neem op die stadium redelik toe op 'n jaarlikse basis. Waar toe nou met 'n geval soos Jocelyn Smith en die ander kinders wat slagoffers is soos sy? Isak, dis 'n waarskynlik iets waaroor ons 'n teses kan ontwikkel. Kom ons begin op 'n punt. Maatskaplike werk, maatskaplike dienste, sosiale ontwikkeling, maatskaplike ontwikkeling, daai veld moet aanspreeklik gehou word, maar dit help nie ons wys net 'n vinger nie. Ons moet gaan kyk waar is die mense wat die werk wil doen. Dis amper soos die polisie, ek sê altyd daar moet 'n vaardigheidsaudit gedoen word. Ons moet daarna kyk, maar dan moet jy gaan kyk, wat is die hulpbron audit? Wat sê dit vir ons? Wat is beskikbaar? Wat het ons? Hoe kan ons dit beter benut en hoe bou ons daar uit? En ek dink daar moet werklike nabetragting gedoen word met dit. Die probleem met hierdie klein dogtertjie se saak is dis voor 'n verkiesing. So elke tweede Jan Rapp en sy maat het nou 'n soekparty gestuur. Hulle het waarskynlik iewers in die proses, maak nie saak hoe goed die intensie of polities die intensie was nie, het hulle iewers 'n bewysstuk vertrap. En eintlik dit baie moeilik gemaak vir die owerhede om te doen wat hulle moet doen. Die polisie met wie ek daar gepraat het baie duidelik gesê dat hulle regtig alles in hulle vermoë doen wat hulle moontlik kan doen met die hulpbronne tot hulle beskikking om in te tree. En toe skielik toe daag die minister van polisie ook sommer daarop. Jy weet hulle het in politieke ryf verander. Ek dink die belangrike ding van Jocelyn se saak, net soos Mia Botha, Bokgabo Pau, Siobhan Roche en so kan ons deur die lys gaan, Akila Schreuder, daar's lyste vol. Ons kan na daai kinders se sake gaan kyk, daar moet 'n nabetragting wees en dan moet 'n mens gaan kyk waar is daai gesamentlike benadering deur maatskaplike ontwikkeling en die polisie, want ek dink daar's 'n bietjie van 'n silo op die stadium van elkeen en natuurlik die departement van justisie, nê, die NVG en so voort speel ook 'n groot rol. Maar ja, ek dink vir my en dis nou in die ideale wêreld sou ek wil sien dat daar 'n nabetragting is om te gaan kyk wat is die praktyke wat ons moet verander, want die huidige model werk ongetwyfeld glad nie. Ian Cameron wat so gesels, ek gaan kyk of ons vanmiddag
in 'n nuusfokus met iemand kan gesels oor spesifiek moorde en bietjie meer besonderhede daaroor kry. Ek moet vir julle sê, mense, hierdie is seker vir my een van die hartseerste prentjies wat 'n mens na kan kyk. Om te dink dat iemand regtig so ver kan gaan om iets so verskriklik aan 'n gesiggie soos daai te doen. Die Here weet, daar's iets ongelooflik verkeerd met ons. Nou, ons maar net aan kak praat elke dag. So, dis terrible. Dis ontsaglik verskriklik dat mens dink dat dit in 'n kind gedoen word. Soos terug net hierna. is 7:59 hier op stroom op. En ek wil vinnig kyk na daardie storie van waar is hy nou? Daar is hy. Ek wil vinnig kyk na hierdie storie van Devin Hofmeyer wat na die UIM toe gegaan het. Ek wil hom net vir jou oorsit daar. Daar is hy. Wat toe nou gister bekend gemaak het, hy is oor na UIM toe, hy gaan die nasionale jeugleier wees van die UIM en ek het nie kritiek teen sy beweging nie. Wie is ek om kritiek te lewer? Maar dis nie die bedoeling nie. Ek wil nie kritiek lewer teen sy beweging nie, maar ek wil tog iets sê, daar's 'n uitlating wat hy gemaak het, oor waar hy sê, ons is geduldig, maar hoor my lied, die UIM sal die nuwe leierskap van Suid-Afrika wees. Die uurglas vir swak leierskap het leeg geloop. Onder die UIM jeug sal ons slegs die sterkste leiers na vore bring. Dis 'n mooi droom, maar intussen is dit nog net 'n droom. En die kritiek is nie op Devin nie. Ek wil vir 'n oomblik gesels oor, want ek kry baie boodskappe by mense wat sê die UIM is die antwoord en alles. En ek het al lekker onderhoude met Neil gehad. Mense gesels regtig lekker met Neil, ek hou van die ou, ek hou van hoe hy dink en so aan. Maar mense, met alle respek, en regtig met alle respek, gaan sit net vir 'n oomblik en terugdink hoe realisties jy kan wees, as jy dink,
'n party wat dit nie kan regkry om 14.000 handtekeninge te kry vir die verkiesing nie, dan is dit mos nou regtig die kar voor die perde span om te dink dis 'n beweging wat die nuwe leierskap van Suid-Afrika gaan inlei. Ek kritiseer nie die beweging in sy drome nie. Almal van ons, alles begin ergens met 'n klein idee. Maar ek dink is ook belangrik dat jy daarom so 'n bietjie van 'n selfkennis behou. 'n Bietjie van selfinsig wanneer jy 'n terrein betree waarin jy jouself nog moet bewys. Dan is dit mos oneerlik om jouself voor te hou as die antwoord. En hoor net hoekom ek dit sê. Ek werk al lank met politiek en politici en met die Suid-Afrikaanse politiek. Ek doen elke dag verslag daaroor. Mense, daar is geen manier hoe 'n party soos 'n wonderwerk op die politieke toneel in Suid-Afrika gaan kom en ewe skielik 'n ommekeer gaan veroorsaak nie. Alles wat jy doen is 'n stukkie vir stukkie en jy mag daai droom hê, maar jy moet realisties daaroor wees en jy moet weet, dit gaan nie môre, oormôre gebeur nie. Gaan kyk byvoorbeeld na Action SA, hulle het my intussen beïndruk as 'n party wat baie hard werk en hulle self goed organiseer op die oomblik. En ek dink hulle gaan redelik sterk inkom in die verkiesing op 5 na 6, kom ons wees vrygewig 7%. En hulle werk hard. Maar as jou party dit nie kan regkry om 14.000 handtekeninge te kry nie, hoekom kritiseer jy dit as 'n onrealistiese getal? As jy nie 14.000 handtekeninge kan kry nie, dan beteken dit jy gaan nie 14.000 stemme kry nie. Dan is daar mos nog geen sin dat jy in die verkiesing kan deelneem. Dan maak jy dit eintlik mos maar net vir ons moeilik. So, hou aan droom, hou aan werk, doen jou werk. En hou jouself groter as wat jy is. Maar kom eers daar waar jy die hekkies moet oorsteek. Steek dit eers oor. Selfs die DA wat in hierdie stadium die grootste oppositieparty in die land is, moes dit bietjie vir bietjie doen. Ek onthou, ek het dit al vir julle vertel, toe ek by die SAIK begin het, was ek in 'n vergadering waar Helen Zille gesê het die DA werk na 30% van die steun toe. Hulle het toe nog baie min gehad. Maar bietjie vir bietjie het hulle dit so gebou dat hulle uiteindelik die Wes-Kaap kon oorneem op hulle eie. Bietjie vir bietjie het hulle dit so gebou dat hulle op die punt staan om 24-25% in die verkiesing te kan inoes. Bietjie vir bietjie is daar nou al 'n kans om saam met koalisievennote Pretoria en Johannesburg en daai dele Gauteng te kan wen.
maar hulle het al die hekkies oorgesteek. En hulle is nog steeds hier daar, waar hulle kan die aanspraak maak dat hulle die volgende regering is nie. As hulle die volgende regering wil wees, kan hulle dit slegs doen in samewerking met hulle koalisievennote. Hulle gaan dit nie anders kan doen nie. So ek dink maar net, dit sal help as politieke partye dan ook net so bietjie realisties bly. Want 'n party wat realisties is, beïndruk my meer as 'n party wat valse aansprake maak. Droom UIM, but for now, it's not gonna work. Not gonna work. As ek julle is, dan sluit ek myself eerder aan by Action SA of by die Vryheidsfront Plus dan. As julle dan nou gekant is teen die DA gaan, daar kan julle dan nou help, of by ACDP. As nou partye wat al gevestig is. Ek dink, ons mislei onsself met hierdie hele demokratiese ding, om te dink ons kan soveel as moontlik partye kry wat ons wil hê. Ons het nie nog partye nodig nie. Dis die laaste ding wat ons in Suid-Afrika nodig het, is nog partye. Ek dink, kom ons werk met die wat ons het, man. En help hulle om sterker te staan. Want die hemel weet, ons kan nie langer bekostig om hierdie ANC aan bewind te hou nie. Mense, dit bring my aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Ek is vanmiddag terug om 1 uur met nuusfokus. Onthou, dit is die laaste nuusfokus vir die week. Daar's nie Vrydag nuusfokus nie. Daar's nog baie mense wat elke week vra, is dat dan nou nie Vrydag nuusfokus nie. Daar's nooit Vrydag 'n nuusfokus nie. Ons het net tot Donderdag nuusfokus. So ek is vanmiddag terug. Maar gesels ons verder. Church, alle heil en seën, steek hom stinkie. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.